Exactly. Of course, we're looking forward to what we can expect from our gardening trends coming 2015. Dion Lourens saam met ons, ons gesels 'n bietjie. Wat kan ons doen? Tuintendense. Ek het net geweet daar is so iets nie, meneer. Ja, ek dink as ons dink aan tuintendense, is dit iets heeltemal anderste as byvoorbeeld mode of decor. Ek dink dit is glad nie meer, dit is nie so rigied soos wat decor en mode is nie. Dit is baie meer 'n aanhitsing vir mense om nuwe goed te probeer. Jy weet, ek dink tuine vat langer om te groei en plante vat hulle tyd. So, jy wil regtig iets doen wat sal oor die jare gaan aanpas by jou tuinstyl. Presies. Alraai, so kom ons gesels 'n bietjie, wat is daardie tendense? Waarna kan ons uitsien in terme van jou tuin? Maar die eerste ding wat uitstaan vir 2015 is bome. Bome gee so half die ruggraat van 'n tuin, jy weet. Ons vergeet baie keer dat ons lewe in areas waar, jy weet, ek planper sy ontwikkeling plaasvind en die belangrikste ding is om bome in jou tuin te kry. Hulle gee tekstuur, hulle gee kleur met hulle blare en ook, jy weet, hulle skep so half hoogte in die tuin. 'N wonderlike ding is om die fokus op bome te sit en om die grondbedekking eenvoudig te hou sodat die bome die ster van die oomblik is. So watse kleure praat ons hiervan in terme van jou tendense? Wel, as jy kyk na jou somerkleure, met jou jaarlikse plante of jou annuals, is pink 'n baie groot kleur. Ons besef dit nie eers noodwendig nie. Ja. Maar die fokus hierso is om te kyk, sit hulle by mekaar, maak 'n groot kleurskema in jou tuin. En dit kan speel tussen verskillende kleure. Jy weet, jy hoef nie noodwendig te fokus net op pink nie. Goeie voorbeelde van pink is bougainvillea of 'n ice cream bush wat so 'n ombre effect het, waar dit van groen na pink gaan. Dis 'n pragtige plant of 'n struik in die tuin in 'n geval. Derde ene wat ons het, derde tip vir 2015 is watermassas. So dis nie vergeet jou tuinslang oop en laat oorspoel die tuin nie, maar soof die idee dat skep 'n biodiverse systeem, jy weet, waar jou plante in die water kan wees. En hier kyk ons na jou lelies en waterplante, daar is so groot verskynheid daar buite. En die hele idee is net om 'n nuwe element te bring. Water of dammetjie kan so vinnig ek wil amper sê 'n vervelige hoekie ophelder en dit reflekteer lig, so dis konstante verandering in die tuin. Dan ons vierde tip vir 2015 is beeldhouwerke. Beeldhouwerke in die tuin klink, dis nie 'n dwerg in die tuin nie, dis vir my. Okay. Jy kyk na beeldhouwerke, of dit nou metaal is of cement, groot beeldhouwerke wat aandag trek na sekere hoek, so jy wil nie regtig hê dit moet iets wees wat in 'n lelike hoekie wees nie, dat jy wil aandag trek na die mooiste deel in jou tuin. En kies hulle ook goed, jy wil nie hê dit moet net iets wees wat jy daar neergesit het nie, kies iets wat in jou styl is en wat vir jou mooi is. Ja. Die laaste tendens wat ons sien vir 2015 is, ons het nou so vinnig deur hulle almal gehardloop. Daar's 'n hele klomp van hulle. En ons sit reg hier by hulle is potplante of container planting. Okay. Die hele idee is as jy 'n stoep het of jy 'n tuin het, dit gee struktuur aan 'n plek. Hou hulle eenvormig. Kyk na moderne lyne en hou hulle almal dieselfde of dit nou terracotta potte is of sementpotte of staal. Solank hulle almal dieselfde is en werk met jou onewe getalle, 3, 5, 7, dit skep 'n fokale punt waar mense se aandag na getrek word en jy kan lekker maklike plante daarin plant wat nie te veel moeite verg nie. Dis dit. Wel, klink baie maklik in terme van die tendense en dit klink ook na die tipe tendense waarna 'n mens kan kyk. Dit gaan jou nie 'n hele klomp geld uit die sak jaag nie. Natuurlik, soos ek sê, met die ander tendense is dit kan duur raak want jy moet heeltyd verander, maar met 'n tuin kan jy regtig so half belê in tyd en moeite en dit gaan oor die jare baie mooi afbetaal en almal kan dit by die huis doen. Awesome. Dion, baie dankie. Ek waardeer jou insets vanoggend. Baie nice. Of course, if you are looking for those gardening segments or those gardening trends for 2015, we will upload all of those ideas onto our Facebook pages, also website expressoshow.com. But still lots to come on your Feel Good Breakfast Show this morning. Cheers, Kat.